Hierdie is 'n stewige oorwinning. Ons noem dit sommer 'n 6-0 oorwinning. 'n President vir een is 'n president vir almal. En daarom is 'n oorwinning vir 4 ook 'n oorwinning vir 8. Ons dink dus hierdie uitspraak het pragtig die pad voorberei vir suksesvolle litigasie van die ander joernaliste ook. Hier is nog 3 litigasies betrokke. In die eerste plek moet die ander joernaliste arbeidshof toe kom. Hulle kom eers komende donderdag. Dan natuurlik het die applikante ook almal 'n aansoek ingedien vir direkte toegang by die grondwetlike hof en dit moet nog aangehoor word. En laastens is die Helen Suzman Foundation het 'n tydelike interdik gekry en hulle finale argumente oor die onregmatigheid van die instruksie moet nog aangehoor word. Dit is vir ons baie duidelik wat die tendens op die oomblik in die howe is. Die tendens in die howe is, jy mag nie sensor nie. Veral nie as jy openbare instelling is nie. En dit kom uit in elke liewe uitspraak. En ek dink die SYK sal dit nou moet begin besef. Maar ek dink ook Stadium Otsoneng self sal verantwoordelikheid moet neem. Ek dink dis onhoudbaar. Ek dink nie hy kan meer aan die hoof van die SABC staan as hof na hof wys dat wat hy doen is onregmatig nie.